Baie welkom by ons erediens op hierdie laaste Sondag van April maand. Kom, ons word nou stil voor die Here vir ons fotum uit Psalm 148 vers 12 en 13. Jong manne en meisies, grysaard saam met seuns, laat julle almal die naam van die Here prys, want sy naam alleen is hoog en verhewe. Sy majesteit strek oor die aarde en oor die hemel. Amen. Genade en vrede vir julle, van God ons Vader en die Here Jesus Christus, deur die werking van die Heilige Gees. Kom ons loof vanoggend die Here met die bekende lied 514, waarvan ons die eerste 2 verse gaan sing. Ek weet verseker, Jesus is hier. Maar ons wil dit vanoggend so 'n bietjie anders doen. Ek gaan vra dat ons die refrein by al 2 verse nie in Afrikaans sing nie, maar die Engelse woorde, soos wat dit agter in ons liedboek by die Engelse liedere, lied 4 verskyn. This is my story, this is my song, praising my Saviour all the day long. Die Afrikaans sing ons die 2 strofes en die Engels elke slag die refrein. Kom ons loof die Here vanuit ons harte die mooie lied 514. Is
Kom ons luister opnuut vanoggend na die 10 gebooie soos vir ons opgeteken in Eksodus 20. En ek gaan dit lees uit die nuwe 2020 vertaling. En ons boodskap vanoggend kom ook vanoggend uit die 10 gebooie, as ons wil stilstaan by die eerste gebod in vers 3. Maar kom ons lees eers al 10 die gebooie en kom ons meet ook opnuut vanoggend weer ons lewens aan dit wat die Here hier vir ons sê. Toe het God al hierdie woorde gespreek. Ek is die Here jou God, wat jou uit Egipte land, uit die plek van slawerny uitgelei het. Jy mag naas my nie ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou 'n gesneede beeld maak nie. Enige afbeelding wat in die hemelruim daarbo of op die aarde hieronder of in die water onder die aarde is nie. Jy mag nie voor hulle in aanbidding buig nie en jy mag hulle nie dien nie. Want ek, die Here jou God, is 'n besitlike God wat kinders laat boet vir die sondeskuld van hulle ouers, selfs die 3de en 4de geslag van hulle wat my verwerp. Maar troue liefde bewys aan duisende aan hulle wat my liefhet en my gebooie nakom. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal hulle wat sy naam misbruik nie ongestraf laat nie. Gedenk die Sabbatdag deur dit heilig te hou. 6 dae moet jy werk en alles doen wat jy moet. Maar die 7de dag is 'n Sabbat ter ere van die Here jou God. Jy mag geen werk doen nie. Nie jy of jou seun en jou dogter, jou slaaf en jou slavin, jou diere en jou vreemdeling by jou nie, wat by jou is nie. Want in 6 dae het die Here die hemel en die aarde en die see gemaak en alles wat daarin is. Maar op die 7de dag het hy gerus. Daarom het die Here dit as Sabbatdag geseën en dit geheilig. Dis sover die eerste 4 gebooie wat gaan oor ons liefde tot die Here God. En dan kom ons by die tweede tafel wat gaan oor ons liefde tot ons medemens. Vers 12: Behandel jou vader en jou moeder met eerbied, sodat jy lang kan leef op die grond wat die Here jou God vir jou gaan gee. Jy mag nie moord pleeg nie. Jy mag nie egbreek pleeg nie. Jy mag nie steel nie. Jy mag nie vals getuienis teen jou naaste, of jy mag nie vals getuig teen jou naaste nie. Jy mag nie jou naaste se huis begeer nie. Jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie. Ook nie sy slawe en slavinne, sy beeste en donkies nie. Enige iets wat aan jou naaste behoort nie. Ons lees tot sover, en kom ons gee dan nou ook geleentheid om ons te verootmoedig voor die Here en vir hom te sê, ons is jammer oor dit wat verkeerd is in ons lewens, oor ons liefdeloosheid wat baie keer daar is en waarvan ons nie werk maak nie. En kom ons doen dit met die woorde van Lied 235, die eerste vers. Ons gaan dit staande sing en dan kan u ook bly staan vir die geloofsbelijdenis. Lied 235, die eerste vers staande. Liefdes ons
aan elkeen wat met 'n ware berou en opregte geloof wil toevlug neem tot hul enigste verlosser, Jesus Christus, verkondig ek in die naam van die Here die vergifnis van sonde. En wat 'n voorreg om dan ook vanoggend saam met die Christelike kerk oor die wêreld heen belydenis van ons geloof te kan doen. Kom ons doen dit dan ook hardop saam met die volgende woorde waarna ons weer kan sing. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die 3de dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige, algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Amen. Soos ek gesê het, gaan ons stil staan vanoggend by Eksodus 20, die eerste 3 verse, en wil ons van nader bekyk wat die Here bedoel met hierdie eerste gebod. Maar voordat ons dit saam lees, kom ons bid saam en ons dan vra ons oor die seën van die Here. Hemelse Vader, baie dankie vir hierdie rustige nuwe dag. Dankie vir u bemoeienis met ons lewens. Dankie dat ons ook deur hierdie nare pandemietyd heen kan ervaar dat u by ons is. Dat u ons rots en ons anker bly van dag tot dag. Ons wil in besonder ook vanoggend aan u opdra, elkeen wat siek is, elkeen wat in die hospitaal is, elkeen wat moedeloos is, na aanleiding van een of ander probleem, elkeen wat eensaam is. Here, wees asseblief vir hulle elkeen deur hierdie dag en deur hierdie nuwe week naby. En waar ons nou u woord gaan lees, dankie vir die groot voorreg wat ons het, om u woord vir ons lewens te hê. Maak dit nou stil in ons, en praat met ons elkeen. In Jesus naam. Amen. Ons lees net weer die eerste 3 verse van Eksodus 20. Toe het God al hierdie woorde gespreek. Ek is die Here jou God, wat jou uit Egipte land, uit die plek van slawerny uitgelei het. Jy mag naas my nie ander gode hê nie. Liewe broer en suster, liewe kinders en jong mense, dit is kort en kragtig die eerste gebod. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Die Here sê hier, hy wil nie ander gode by ons as sy kinders sien. Nou kan ons miskien wonder vanoggend, maar is hierdie eerste gebod dan werklik nodig? Is hierdie gebod nie so 'n bietjie oorbodig nie? Ons weet tog, daar is geen ander God
gode naas God nie. Hy is tog die enigste, die Alfa en die Omega, die ewige, wat is en wat kom, die Almagtige. In die hele heelal is daar tog nie nog 'n God nie. Dis wat ons glo. Het God dan hierdie eerste gebod nodig? Broer en suster, natuurlik nie. God het dit nie nodig. Maar hy weet dat ek en jy dit nodig het. Want sien, die Here God weet dat ons harte maar altyd weer neig na afgodsdiens, na sonde. Hierdie gebod is ter wille van ons, ter wille van jou en my. Die wyse Calvin het by geleentheid gesê dat die hart van die mens 'n godefabriek is. Die hart van die mens is 'n godefabriek. Dit het my opnuut weer die afgelope week getref en my ook laat vra, maar in hoe mate is ook my hart 'n godefabriek? Dikwels stel ek nie die Here te leer daardeur dat ander dinge belangriker word in my lewe as hy nie. En daarom die vraag ook aan ons elkeen vanmôre. Is my hart 'n godefabriek op een of ander manier? Mense fabriseer en produseer voortdurend afgode. Dag na dag werk hierdie godefabrieke. Of sou kom sê, dis 'n een bedryf wat nie geraak word deur die swak ekonomie of stakings of die inflasiekoers nie. Dit is ongelukkig ook die een bedryf wat volhou met massaproduksie. Teen hierdie afgodsfabrisering in lui die eerste gebod. Jy mag naas my geen ander gode hê. Baie skrifuitleggers beskou hierdie eerste gebod as die belangrikste van die 10 gebooie, as die kerngebod, die gebod wat die agtergrond vorm vir al ander 10 gebooie. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Ons kan tereg vra, maar wat is dan nou 'n afgod? Hoe lyk hy? Wat doen hy? Israel het destyds genoeg konkrete voorbeelde van afgode gehad om hierdie eerste gebod miskien beter as ons vandag te verstaan. Daar was Baal, Astarte, Dagon en so meer. En voor hierdie afgode is daar letterlik neergebuig. Daar's letterlik voor hulle gedans en kos voor hulle neergesit. In ons moderne tyd doen ons dinge mos nie meer so nie. Daarvoor is ons te gekultiveerd. Maar liewe broer en suster, dit maak nie ander soort afgode minder werklik of minder gevaarlik. Richard Foster, 'n bekende Amerikaanse skrywer, het 'n boek geskryf met die titel Sex, Money and Power. En in die boek beweer hy dat die 3 dinge, die 3 groot magte, die groot gode van ons moderne tyd is. Seks, geld en mag. Hy sê hierdie 3 dinge
bepaal in 'n groot mate ons as moderne mense se lewenstyl. Dit bepaal baie keer ons onderliggende motiewe. Ons ware hartklop. En baie mense is dan ook vasgevang in die web van hierdie 3 godedom. Seks, money and power. Maar ons is nog steeds by die vraag, wat is 'n afgod? Dr. Johan Silje van Stellenbosch vat dit baie mooi saam as hy sê, 'n afgod is die persoon of saak waarop ek my hart so volledig sit, dat dit my lewe tot in die fynste detail beheer. 'n Afgod is iets waarop ek my vertroue stel, naas die Here God. En in die middelpunt van hierdie afgodsdiens staan maar altyd die mens self. Hierdie afgodsdiens kan natuurlik baie verskillende vorms aanneem. Die afgodsfabriek van ons harte spesialiseer in verskeidenheid. Ons gryp selfs die goeie gawes van die Here, ruk dit los van die Skepper en verhef dit tot gode. Dit kan 'n mens se eie liggaam wees wat jy verafgod. Miskien jou familie, jou kinders of jou kleinkinders, jou man of vrou, jou vriendekring. Dit kan jou huis wees, jou sosiale status, jou motor, jou eiendomme of jou beleggings. 'n Mens se besige werksprogram kan ook jou afgod word. Of jou blink ideale vir die toekoms. Of jou prestasies op een of ander gebied. Rudolf Beeren, 'n bekende akademikus, skryf oor laasgenoemde die volgende. Hy sê, daar is 'n koningin in die hemel en op die aarde, griesaam en tog mooi, 'n godin aan wie ons in besonder by skole en universiteite offers bring. Hierdie godin van die akademiese hemel heet prestasie. Nie dat die Here iets teen hierdie dinge as sodanig het. Maar as dit verhef word tot die sentrum van die lewe, as dit vir my die belangrikste in my lewe word, dan word dit afgodsdiens. Afgodsdiens is ek-diens. Maar dit is ook meer. Want uiteindelik lewer afgodsdiens jou uit aan magte buite jou beheer. Magte wat baie keer vernietigend is. En dit laat my dink aan die verhaaltjie wat vertel word van 'n geslepe ou jakkals wat 'n plattelandse dorpie geterroriseer het. 'n hele klompie hoenders het dan ook deurgeloop. 'n klompie seuns het toe op 'n dag in die dorp besluit, hulle wil iets aan die saak doen. Hulle wil die jakkals gaan vang en hom dan sommer aan 'n tou lei deur die hoofstraat sodat almal kan sien wat hulle gedoen het. So gesê, so gedaan. Met 'n bietjie geluk het hulle gou afgekom op die jakkals se lêplek, 'n gat in die grond. Hulle sê toe vir die jongste onder hulle dat hy moet afgaan om die jakkals te vang en uit te bring, die een met die skraalste lyf. In vol bravade
het die seun die gat ingedruk. Dit was ook nie lank nie, toe hoor hulle hom uitroep, ek het hom, ek het die jakkals. Maar wat gebeur toe? Die grond begin skud en bewe, en hulle hoor die seun weer roep, die keer heel benoud, hy het my, die jakkals het my. Broer en suster, presies dit gebeur met afgodsdiens. Aanvanklik meen ons dat ons voordeel daaruit trek. Maar aan die uiteinde is dit 'n mens se ondergang. Afgode is soos geslepe ou jakkalse. Hulle kan ons nie red of bevry nie. Veel eerder verwoes hulle ons lewens. Afgode is wreed. En net een kan ons verlos, kan ons bevry van afgode. En dit is die God van hierdie eerste gebod, die enigste ware God. Dit is nie toevallig nie, dat hierdie eerste gebod en daarmee saam ook die ander gebooie ingelei word met 'n aanhef. Vers 2, ek is die Here jou God, wat jou uit Egipte, uit die plek van slawerny bevry het. Oor die 10 gebooie staan geskrywe, bevryding, verlossing, net hierdie God kan verlos. En hy is tog ook die God en Vader van Jesus Christus, ons verlosser by uitnemendheid. Ons het die geleentheid gehad om die afgelope Paastyd weer te kon terugdink, weer iets te kon beleef van dit wat Jesus hier op aarde vir ons kom doen het. Toe hy aan 'n kruis gesterf het vir ons sondes. Toe hy opgestaan het uit die graf en die dood oorwin het ter wille van ons. En daarom kan ons sê dat hierdie eerste gebod propvol evangelie is. Dis hierdie God van die evangelie wat ons red van die gode. Wat ons red van onsself. Dit is hy. Dit is hy wat die enigste en die ewige almagtige God is. Dit is hy wat sy seun gestuur het om versoening tussen ons as mense en hom as groote God te bewerkstellig. Hy alleen is die een wat ons kan aanbid as God. En naas hom mag ons geen ander gode of afgode hê. En daarom moet ons ook op ons hoede wees vir die 3 groot afgode van ons tyd. Seks, geld en mag. Mag die Here vir ons elkeen daartoe help. Amen. Ons bid saam. Hemelse Vader, ons wil U vanoggend aanbid as ons enigste Here God. Saam met ons belydenis van vroeër vanoggend wil ons beamoen dat ons net in U glo as die enige God, Vader, Seun en Heilige Gees. En ons wil laag voor U buig as ons ewige koning. Maar dan wil ons ook vanoggend vra, Here, bewaar ons asseblief van afgode in ons lewens. Wis ons afgodsfabrieke uit deur U genade.
nie omdat ons dit verdien nie, maar net uit U groot genade alleen. Amen. Ons slotlied is lied 249, die eerste 2 verse, en dan direk daarna lied 265, die 2 verse daarvan. Kom ons sing dit in slotte 249, vers 1 en 2 en 265, vers 1 en 2. Ontvang nou die seën van die Here en gaan ook hierdie nuwe week met sy vrede binne. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sal met julle elkeen wees en bly.